Terwyl duisende matrikulante na die eindeksamens kon feesvier, is daar ook talle wat dit nie gemaak het nie. So Steven Tauberig, is dit 'n groot kopseer vir skole. Hoewel die matriekslagsyfer verbeter het, is daar steeds 18% matrikulante wat of weer moet probeer of die werkplek moet betree. Dit plaas meer druk op die ekonomie wanneer jong mense vir werk gaan soek sonder matriek. Vir baie is die enigste opsie om terug te gaan skool toe en weer te probeer. Die onderwyskenner professor Felix Maringe sê dit is moeilik vir skole om matrikulante wat gedruip het 'n tweede kans te gee. The schools are not used to a system of second chances. Secondly, the schools will usually complain about overage children joining the system. And we also know, depending on where these kids are coming from, the socio-economic background and the status in society and so on and so forth, some of these kids who may have more time outside the school than they are within the schools sometimes tend to cause problems and friction within the school system. So there are a lot of problems, structural problems, discipline problems and so on that may arise as a result of having these kids reintegrated into the system. Die onderwysvakbond Naptosa se uitvoerende direkteur Basil Manuel stem saam dat skole nie altyd ingerig is vir diegene wat matriek moet herhaal nie. Some of them certainly will not find place because our schools are full, our schools are overcrowded, and in certain provinces like Gauteng, like the Western Cape, like KZN, it's virtually impossible to go back to school. However, remember our system is designed so that they do have an opportunity, a second chance, where in June they can write. If they don't succeed, they can write again in December. But one of the problems with that is the support that they need. There is not sufficient support out there to help that child. Now, if that child couldn't pass as a full-time pupil, what are the chances that that same child will be able to pass without the support from a formal structure? Maringe dink daar moet eerder spesiale klasse gebied word aan diegene wat matriek moet oordoen. I would not advocate that these kids should come in and join the others in the same class. I would strongly say that the kids should be taught separately. Probably an after-school kind of program. Say if school ends at 3, these kids are coming in at 3, and they have got their sessions up to say about 7 o'clock, and then they go home. I think, one, for their own self-esteem, but also secondly, the age difference between them and the rest of the school might also be a problem that schools are not always best capacitated to handle. Die arbeidskenner Andrew Levy sê egter diegene wat dit oorweeg om sonder matriek te probeer werk soek, moet mooi dink. If you failed matric, then in fact you're in a very, very difficult situation because you're looking for jobs that are probably going to be low-skilled jobs, and there is huge competition there. And employers in this circumstance tend to prefer someone who's already got experience at work. So it's this awful double bind where people like to hire someone with experience, but if they won't hire you because you have no experience, what do you do about it? Now, I guess the best advice I could give anybody who hasn't made matric is think long and hard about giving it another go. In die ou dae, Riana, was 'n matrieksertifikaat genoeg. Vandag is dit moeilik. Wat nog te sê as jy nie eene het nie? Ja, ek dink nie die vooruitsigte vir werk in die land is enigstens baie goed nie. Ek bedoel, ons het nou net gepraat van die swak ekonomiese groei wat verwag word vir die jaar. Ek het 'n syfer nou eendag gesien wat sê vir elke 1% wat die BBP groei, kan jy verwag dat indiensneming met 0,7% styg. Nou, wys jy net waar laat dit ons. Ja. En ek dink net selfs in 'n land soos Suid-Afrika, as jy kyk na die ouderdomsgroep tussen 15 en ek dink 24, is die werkloosheidssyfer is iets soos 55%. Dis ongelooflik hoog. En ek dink 'n groot deel van daai groep mense is potensieel vir die werkmag, maar dit is van die kinders wat dit nie gemaak het in matriek nie en iewers nou
nêrens in die stelsel 'n plek kan kry nie. En ek dink ook as die ekonomie nie groei nie, dan kan jy nie, ek wil nie sê basiese vervaardiging byvoorbeeld nie, maar waarvoor jy in diensopleiding kan kry. Jy weet, nou as die ekonomie nie groei nie, is daai geleenthede ook nie beskikbaar nie. Tegniese opleiding, waar plaas jy dit? Ja, ek dink dit is ook belangrik en maar dit kom nou amper half by matrikulante wat deurgekom het, maar wat nie plek kry by universiteite nie. Ek dink daar word heeltemal te min klem gelê en kinders word te min ingelig oor die geleenthede wat daar is by tegniese en beroepsonderwys en opleiding. Ek het nou die dag namens iemand gekyk. Daar's wonderlike kursusse daar. Daar's goed wat baie goedkoper is. Daar's verskillende modules. Ek dink nie dit word goed genoeg bemark nie of daar's 'n idee in Suid-Afrika dat dit 'n minderwaardige opleiding is, maar ek dink daar's baie kursusse by daai soort colleges wat kan help dat mense makliker op 'n manier in 'n sekere deel van die arbeidsmark gehelp kan word. Wat is jou raad aan matrikulante wat byvoorbeeld dit nie gemaak het nie? Kry verdere opleiding? Ek dink definitief so, maar ek dink daar's ook goed wat jy baie half op 'n informele manier kan doen. Jy weet, daar's mense wat kinders rondry en au pair werk doen en so aan. Dit kos natuurlik ook geld om 'n lisensie te hê om kinders rond te ry en sulke soort, maar daar's sulke goed terwyl jy dit kan doen en dan wel verder studeer en kyk of jy weer jou matriek op 'n ander manier kan doen. Is dit nie ten slotte waar entrepreneurskap ook inkom nie? Ek dink dit is waar, maar ons het al baie gehoor dat in Suid-Afrika se skoolstelsel leer ons kinders ook nie noodwendig al die regte goed nie. Jy kan nie net entrepreneurs daar hou en jy weet koekies en goed verkoop nie. Jy moet die beginsels van sake ook vir mense leer, kontantvloei, balansstate, hoe bemark jy en so aan. En ek dink as ons dit kan regkry, maar weer eens dan moet daar ook vrae in die ekonomie wees. Dankie vir jou besoek, Riana. Na die advertensies vertel Lorenza Eckhardt ons meer oor die groot storie in Amerika. President Donald Trump se stryd teen die demokrate. Bly ingeskakel.